Wat is jou Jesus story? My naam is Susan Boshoff. Wat het met Ruben gebeur? Van suksesvol op 'n jong ouderdom na so wat al haar geld uitgedobbel het, op straat opgeëindig het. Verlede seun Victor wat selfmoord gepleeg het. Toe is hy gediagnoseer met 'n infiltratief medulloblastoma breinkanker. Ek het geweet daar's Jesus en ek weet hy het dinge gedoen vir mense en ek wil graag gehad hê dit vir my doen. Toe sê daar's twee brein chirurge wat op hom gaan opereer. Hulle moet 'n shunt insit om sy lewe te red. Dis hoe ons lewe verander het in 'n oogwink. Januarie hierdie jaar het wonderlike mense op my pad gekom, van my kante van die pad afgehaal. Net daarna het ek Jesus gevind in my lewe en hy maak net deure oop vir my. En al wat oorbly is chemoterapie en toes ons Tygerberg hospitaal toe vir 6 maande. Dis 6 maande behandeling, maar hy was in en uit in Tygerberg hospitaal. Die pad wat ek saam met die Here gestap het, dit nie sou kon doen om heel aan die kant uit te kom, sonder ons hemelse Vader.